Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die opgestaande Jesus se woorde aan sy volgelinge, hoe om geloof te bou, hoe om sterk te wees in onseker tye. Ons is besig hier in Lukas 24, die twee Emmausgangers se verhaal. Vers 18 sê, een van hulle wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe, U is seker die enigste buitelander in Jerusalem, wat nie kennis dra van al die dinge wat gedurende hierdie dae in die stad gebeur het nie. Jesus reageer en vra hulle, watter dinge? Hulle antwoord hom die dinge wat gaan oor Jesus van Nazareth. Hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad, voor God en die hele volk. Maar die priesterhoofde en ons volksleiers het hom uitgelewer en tot die dood veroordeel om gekruisig te word. Hierdie verhaal word al hoe dieper, nee, en ek kan amper sê, hulle kry hulle self al hoe dieper in die moeilikheid. Van hulle praat met Jesus asof dit nie Jesus is nie. En hulle sê, is jy die enigste een wat nie weet wat aangaan in Jerusalem nie? En dan sê hy, waaroor praat jy? Dan sê hulle oor Jesus van Nazareth en alles wat gebeur het. En hulle praat al die tyd met Jesus. Nou, wat hier vir my ook interessant is, amper iets van die disippels wat op die boot lê en daar's 'n storm, Jesus slaap en dan skud hulle om of hy word wakker en hulle sê, gee nie om dat ons vergaan nie. Ons weet nie altyd met wie ons praat nie, nee. Ons sê sulke dom goed baie keer in ons gebede. Ek het al gelag hoe ek bid. Dan sê ek, Here, ons bid vir Jannie af in die straat. So asof liewe Jesus nie weet waar bly Jannie nie. Jy weet, ons dink hy weet nie. Ons dink ons moet hom inlig. Here, U weet van my siekte. Here, U weet waardeur gaan ek hierdie werkloosheid. Here, ek weet nie of U weet nie, maar dit gaan rof in ons huwelik of my tienerseun is moeilik. Hoor jy dink jy regtig Jesus weet nie? Dink jy regtig, hy is die enigste een wat nie idee het, wat aangaan die dag is die probleem by my geloof. Dat ek nie met hom praat en sê, Here, ek weet, U gee om, en U wil 'n wonderwerk doen. Ek moet net in lyn kom. Dis nie U wat in my lyn moet inkom, nie, dis ek wat in U lyn moet kom. Dis ek wat moet sien wat U sien, dis ek wat moet hoor wat U wil doen en sê. So, wat van ek en jy hou op, praat met Jesus asof hy nie weet nie, en ons begin te praat met Jesus wat weet, wat die wonderwerk wil doen, wat die liefde is, en ons begin te praat met Here, verander my oë, verander my denke, dat ek sien, hoor, wat U reeds doen, en in lyn kom met U wonderwerke, wat U beplan. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vergewe ons vir die tye wat ons bid en praat, asof U nie weet nie, asof U nie belangstel nie, asof U nie omgee nie. Here, help ons dat ons oë sal oopgaan, dat ons verstand sal oopgaan, dat ons harte sal oopgaan met geloof en dat ons sal sien wat doen nie, dat ons sal hoor wat doen nie, dat ons sal reageer op dit waarmee U reeds besig is. Here, ons gee onsself, ons gedagtes, ons gee ons oë, ons gee ons harte vir U en sê, vul dit met U planne, U drome, vul dit met U woorde. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.